Fransie, wat se geraas hoor ek daar buite? Sarah spring op van die bank af en hardloop in die rigting van die agterdeur. Wat se geraas, vra Fransie. Sy kyk vraend na haar ma. Man, hoor jy dit nie? Daai gezoem, dit word al hoe harder. Sarah staan by die deur en kyk na buite. Fransie self staan ook nader. Dit is dan bye, ma, sê Fransie vinnig. Bye? Sarah kyk verbaas na buite in die rigting van waar die gezoem vandaan kom. Dan sien sy 'n donker kol naderkom van die lande se kant af. Fransie, maak toe die vensters en deure vinnig, hier kom vir jou moeilikheid vandag. Sarah kom in beweging. Haar groot lyf beweeg rats deur die huis. Fransie is op haar hakke. Al wat 'n deur en 'n venster is, word toegemaak. Die gezoem is al baie harder en baie nader. Die honde begin ook wild bokspring. Dan hoor hulle 'n gehamer aan die deur. Maak oop die deur! Maak oop, Fransie, ek gaan vrek vandag! Hoor sy haar liewe man skree by die deur. Sarah storm die kombuis in en sluit vir hom die deur oop. Hygend val hy amper by die huis in. Sarah, hoor jy die bye? Hulle was op my hakke. Hy probeer sy asem terugkry. Ek hoor hulle, Servaans, waar sou hulle vandaan kom? Sy kyk by die venster uit. Die bye maak 'n donker skadu oor die venster. Daar is 'n stilte in die huis. Die gezoem voel of dit tot in hulle harte inklim. Fransie staan nader aan haar ma asof Sarah haar sal kan help as die bye hulle aanval. Stadig hoor hulle die gezoem verbygaan. Dan word die geluid al hoe stiller en stiller. Dan is daar doodse stilte. Net Fransie, Sarah en Servaans se onreëlmatige asemhaling kan gehoor word. Oeh, dit was amper. Ek het nog nooit so iets beleef nie. Sarah stap na die agterdeur toe. Sy maak hom versigtig oop. Sy loer na buite. Die gevaar is weg en hulle kan weer asemhaal. Dan sien sy die arme honde. Die een staan en krap in sy oor, die ander een rol op die gras. Hulle is bygekom deur die bye, dit is verseker. Al wat sal help is ou Hefta se spesiale salf. Sy moet seker nog iets van dit hê. Fransie, daai honde is bygekom deur die bye. Hulle staan en krap en rol daar in die grond. Sarah stap na die kas toe om van die wondersalf te gaan soek. Diep agter in die kas haal sy van die wondersalf uit. Hier, gaan smeer dit aan die arme goed. Hulle moes veg vir hulle lewe vandag. Sarah klik met haar tong. Dat die bye nou oor ons plaasie moes kom vlieg. Sy bly stil vir 'n oomblik, kyk na Servaans wat toe oë op die stoel sit. Toe, dit is nie nou tyd om te dit nie. Die diere soek water, moedig sy hom ongeduldig aan. Servaans sit regop op die stoel en wryf oor sy oë. Jene vrou, ek het ver gehardloop vandag, die bene is konseer, probeer hy die water gee kom. So die beeste gaan vir hulle self water in die waterbak gooi. Sy gee vir hom sy kierie. Loop met die kierie, as dit jou sal help. Sarah, oud word is niemand se speelmaat nie, sê hy vies, en stap al sukkelende die huis uit. Servaans strompel stadig oor die erf met sy kierie, elke tree klein oorwinning. Die son brand warm soos 'n stoof op volhitte en die stof hang in die lug soos ou kinderstories. Hy kom by die waterpomp aan, vee die sweet van sy voorkop af en pik op die tuinslang op die kraan te sit. Ag nee, brom hy. Die donk het weer sy tande in die tuinslang gehad. Die tuinslang hang gekou, geskeer en so nutteloos soos 'n plastiek lepel by 'n braaivleis. Barabbas, die dominee se donkie, staan 'n entjie weg en kou aan 'n stukkie wasgoed wat hy iewers gekry het. Jy is 'n plaag, Barabbas, 'n donkie met 'n duiwel in hom, sê Servaans. Skud sy kop. Hy draai om en vat 'n emmer en begin water skep uit die ou sementdam. Die dam is so leeg. Hy moet die emmer kantel om water uit die dam te kry, soos 'n ou tannie wat probeer om konfyt uit 'n pot te probeer kry. Die beeste kyk hom aan met 'n blik wat vra, is dit al? Intussen terug by die huis meer Fransie die honde met ou Hefta se salf. Die een hond Blikkies lek haar hand met 'n dankbare gesig en die ander Vlooi probeer die salf afkrap en rol in die gras. Julle twee, julle is erger as kinders. As ek nie van beter geweet het nie, het julle die bye uitgedaag. Hoekom het julle nie weggehol nie? Sy praat met die diere asof hulle haar moet antwoord. Sarah kom uit die huis met 'n beker koeldrank en sit dit op die stoep. Sy kyk na die veld. Droog, dor, maar steeds vol lewe. 'n Kiewit roep in die verte. Sy sug. Ons sal moet plan maak, Fransie. Die dam is leeg. Daar stap jou pa weer na Dominee toe. Lyk my Barabbas het weer die tuinslang beet gehad. Sy hou haar man dop. Hy loop al hoe krommer die afgelope tyd. Servaas is op sy laaste rad, gesels sy met Fransie wat by haar aangesluit het. Fransie glimlag. Maar ons het self 'n kierie en 'n donkie met karakter. Dit is mos genoeg vir vandag. Sarah lag. Daardie diep, egte lag wat uit jou maag kom. Ja, en môre sal ons weer plan maak. Dit is hoe ons boer. Servaas stap met sy kierie en die stukkende tuinslang in die hand na Dominee Piet se erf. Hy is rooi in die gesig van son en frustrasie. Elke tree gebed vir selfbeheersing. Dominee sit onder die jasmijnboom met 'n Bybel op sy skoot en 'n koppie rooibostee langs hom. Barabbas die donkie het spore gemaak toe hy sien dat Servaas kwaai raak met hom. Hy staan eenkant en kou 'n stukkie skoen wat hy iewers opgediep het. Dominee, roep Servaas sonder groet. Ek kom nie vir skrif nie, ek kom vir daai donkie van jou. Dominee Piet kyk op. Goeiemiddag broer Servaas, wat het Barabbas nou aangevang? Servaas gooi die stukkende tuinslang op die tafel. Dit is die derde een die maand. Hy vreet tuinslange soos ander mense spek en eiers. Ek kan nie meer water gee nie. Dominee kyk na die tuinslang en dan na Barabbas en dan weer na Servaas. Ja, hy het 'n baie spesifieke roeping daardie donkie. Hy ondersoek alles. Dit is 'n geestelike gawe. Geestelike gawe. Hy is 'n rubbervreter met 'n duiwel in sy maag. As ek hom weer vang op my erf, gaan ek hom doop met 'n klip om die nek. Dominee Piet glimlag effens. Ek verstaan jou woede, maar Barabbas is 'n skepsel van die Here. Hy moet beskerm word. En hy laat die dorpsmense altyd lag. Hy laat my nie lag nie. Hy laat my loop en ek is oud. Dominee Piet staan stadig op. Kom ons maak 'n plan. Ek sal vir Barabbas begin vasmaak en dan kan ek vir jou 'n nuwe tuislang koop. Nou goed, Dominee, ek sal dit waardeer as jy vir my 'n nuwe tuinslang koop, maar Barabbas moet van my grond af bly. Die son klim stadig oor die vlaktes. Die dorp is stil, behalwe vir die geklingel van kerkklokke en die geklap van hoenderpote op die sementstoep. Sarah trek haar beste rok aan en die een met die sonneblomme is altyd vir haar mooi. Fransie probeer haar hare netjies kry. Servaas het sy kierie blink gepoets. Servaas moet sluk aan 'n woord of twee wat nie op 'n Sondag gebruik mag word nie, oor hy vir Barabbas voor sy venster sien staan. Selfs die donkie het 'n rooi strik om sy nek. Wie sou nou so laf gewees het om vir 'n donkie 'n rooi strik om sy nek te gesit het, mompel hy onderlangs by homself. Dominee Piet staan voor met sy wit hemp en 'n swart baadjie aan en preek, wat die een wat hy gisteraand onder die jasmijnboom geskryf het. Die tema: water vir die dors, hoop vir die droë aarde. Hy preek met vuur en sagtheid. Hy noem tot vir Barabbas by die naam. Selfs 'n donkie kan ons leer om te soek na die bron van die lewe. Al kou hy tuinslange. Die gemeente lag, maar knik ook ernstig. Die droogte is nie net 'n grap nie. Dan sing hulle gesang 260. Laat die vloei, o Heer, die stroom van seën oor veld en vee, oor mens en land. Die klank vul die kerk soos reën wat nog nie geval het nie. Na die diens beweeg almal na die sportgronde waar die markdag gehou word. Daar is tafels vol tuisgebakte beskuit en potte vol konfyt. Daar is tafels waar kinders donkies mag teken met vetkruid. Die son hang soos 'n koperpot in die lug. Die grond is kurkdroog, selfs die mure loop stadig. Onder die akkerboom sit die mense, Servaans, Sarah, Fransie, Dominee Piet en 'n klomp ander mense wat hulle hoede afhaal uit respek vir die oomblik. Dominee Piet staan op. Broers en susters, ons het gebid van seën. Nou moet ons werk vir dit. Die diere is dors, die aarde roep. Fransie skaam maar vasberade staan met haar servetplan in die hand. Ek het gedink as ons 'n boorgat kan kry, net een, dan kan ons water pomp vir almal. Ek het 'n ou fiets wat ons kan gebruik vir krag. Ek sal trap. Ek sal trap totdat my bene pap is. 'n Stilte, dan begin Sarah klap. Servaans knik. 'n Vrou met 'n baba op die heup sê: Ek sal help trap. Ek moet reeds 'n paar vetjies afskud. Almal stem saam. Hulle sal help trap. Dominee Piet glimlag. Die Here werk deur servette en fietsse, so lyk dit. Barabbas die donkie staan 'n end weg en kyk na die mense. Hy staan en kou aan 'n stukkie vispapier wat hy iewers gekry het, maar sy oë is sag. Iemand sê selfs Barabbas sal baat by daardie boorgat. Hy is dalk 'n plaag, maar hy is ons plaag. Die vergadering eindig met 'n besluit. Hulle sal 'n plek soek waar die grond nog nat ruik. Hulle sal saam grawe en hulle sal saam trap vir water, vir hoop, vir 'n donkie en vir diere en die mense. Die son sak stadig agter die bult en die lig word goud en sag soos stroop oor warm pap. Die mense keer terug na die huise. Met mandjies wat vol konfyt is en harte vol planne en voete wat moeg is, verdaag almal na hul tuistes toe. Op Servaans se plaas is daar stilte wat nie pla nie. En dit is 'n stilte wat jou roep om net stil te raak, om te luister na die wind deur die gras, die sagte geklingel van 'n skaap se klok en die hoenders wat nog buite rondkrap. Hulle hek is nog oop. Barabbas staan by die waterbak, kyk na die maan wat opkom en blaas 'n lang asem uit. Hy het nie vandag 'n tuinslang gevreet nie, net 'n stukkie vispapier en 'n bietjie vrede. Sarah sit op die stoep, haar voete in 'n emmer water. Fransie teken 'n nuwe plan op 'n stukkie karton, iets met sonpanele en 'n windmeul. Servaans staar na die veld, sy kierie rus teen die muur. Hy sê niks, want daar is niks wat gesê kan word nie. In die verte tussen die doringbone draf 'n jakkals, stert regop, sy lyf is skaduwee. Hy is deel van die plaas, deel van die storie. En so eindig die dag, nie met 'n skreeu nie, maar met 'n sug, 'n gemeenskap wat saam staan en 'n donkie wat leer om nie alles te kou nie. En 'n droom van 'n aarde wat fluister van water wat nog sal kom.